Ek staan my onlangs in vergaap onder 'n reuse peelmahonieboom, die gelyke waarvan ek nog nie gesien het nie. Ek wonder hoe oud die boom is, hoeveel voëls al op die takke gesit het, hoeveel diere van die pele geëet en in die digte skadu vir die snikhete kom skuil het. Welgeluksalig is die man wat nie wandel in die raad van die goddelose en nie staan op die weg van die sondaars en nie sit in die kring van die spotters nie, maar sy behae is in die wet van die Here en hy oordink sy wet dag en nag. En hy sal wees soos 'n boom wat geplant is by waterstrome, wat sy vrugte gee op sy tyd en waarvan die blare nie verwelk nie. En alles wat hy doen, voer hy voorspoedig uit. Psalm 1 vers 1 tot 3. Het jy nie 'n begeerte om vandag in Jesus se algenoegsaamheid te kom rus nie? Daar is geen gelyke vir hom nie. Geseënde Sabbat.